Ek staan voor een fantastische skilderij. Wat sien jy daar? Jy sien Saddam Hussein daar links, is meer prominent, en net voor sy gezicht is daar een ander gezicht. Dat is Nebukadneser. En as jy verder rechts kry achter die perde aan, sien jy vir Kores. Kores die grote. Nou in 539 het hy Babylon verwoes. Nou sê Saddam hierso, luister, dit het gebeur in die verlede, maar ek het nou een AK-47. Pas op. Ek is so blij, ek het hierdie kunst afgeneem, destijds toe ek daar was, maar is nou weg. Toe ek nou daar was, is hierdie skilderij weg. Arme Saddam Hussein, hier is sy graf. Sy drome van wereldoorheersing, hy wou die nuwe Nebukadneser geword het, het saam met hom hier by Al-Aya, so 13 kilometer suid van Tikrit, waar hy groot geword het, van waar hy ook werk en oorlog gemaakt het, hy is hier graf toe. Sy drome is weg. Weet wat? Ons drome gaan ook saam met ons graf toe. Hier is die ruïnes van die noordelike paleis. Nou, by die vorige skuif het ons een groot hoop, hulle noem het een tel, ruïnes gesien. Hulle is nou bezig om die ruïnes oop te grawe, so daar wacht fantastische nieuwe ontdekkings. Maar nou gaan ons kyk hoe lyk die paleis, waar hy sy droom gehad het, en waar hy geskiedenis afgespeel het. Nou, monotheus beteken iemand wat glo in die onsienlike skepper God. Die polytheus is iemand wat sy God maak. Hy wil hom voel, hy wil hom sien, hy wil hom skuif. Jy kan God nie skuif nie. Die geskiedenis sê vir ons, daar was 'n paar monotheuste in die antieke wêreld, wat net 'n wonderwerk was. Maar my studies, in vergelyking met hierdie ander monotheuste, het ek besluit dat die een van Nebukadneser is die prachtigste, die mooiste, die menslikste. En het sy eie biografie in Daniël 4 geskryf van wat met hom gebeur het. Kom ons kyk. Hier is nou sy bekeringstoespraak. Ek wacht dat hierdie klein tablet met ontdek. Hy het onlangs al sy personeel, sy name, op 'n klein tablet ontdek, wat hy hier in Babylon gekry het. Ek wacht vir die dag, wanneer hierdie wat ons nou hier lees, ook op 'n klein tablet gevind word. Hy sê, nou prys ek Nebukadneser, en ek roem en eer die koning van die hemel. Kan jy het glo, dit kom uit 'n afgods dienaar sy mond uit. Al sy werke is waarheid, en sy paai is reg. En hy kan verneder, en dis wat met hom gebeur het, met Nebukadneser, hy kan verneder die wat in hulle trotsheid wandel. So pas op as jy bekies te trots is. Hy kan jou verneder. Nou kom ons kyk, wie was die ander antieke monotheiste? Hier is 'n baie interessante klein tablet, wat die enkie van Nimrud in Irak ontdek is, na by die Syriese grens. Sy naam is Adad-nirari die derde. Nou, dis interessant dat die Bybel sê in die boek Jona, dat die koning het tot bekering gekom. En hier lees ons sy naam is Adad-nirari die derde. So hy het van polytheïsme afgode dienaars na een monotheus verander, as gevolg van Jonas se prediking. Maar sy bekering is nie so treffend soos die van Nebukadneser nie. Nou, in die Britse museum sien jy hierdie standbeeld. Daar was twee gewees by Nimrud, die plek wat ek besoek het in die noorde van Irak. En die twee het dieselfde boodskap gehad. So op hierdie beeld van Adad-nirari III sê, ek gaan nie die hele ding lees nie, hy sê, julle moet ophou om ander gode te dien, daar is net een God om te dien. Hierdie was 'n geweldige archeologiese deurbraak. So Jona, gaat hierdie man in die hemel sien, want ek dink Jona het hom ook bekeer. Hierdie is 'n bietjie dof, want ek het hom afgeneem in die graf van Akhenaten, by Tel el Amarna.
Nou, die graf was gevandaliseer. Maar hier kry ons een interessante godsdienstige revolutie in die 18e dynastie van Egypte. Hier sien jy sy vrou met een kleintje en hy het een kleintje op die skoot, so hy adverteer nie wat hy gewin het nie. Meketaten, Meditaten, Nefroaten en Ankens en Paat en die kleintjies wat op die skoot, daar was 6 van hulle. Ek het net 4 sy name, die ander 2 hulle het uitgetrou na ander plekke toe. Maar hier sit hy. En daai sonskyf wat jy daar sien, is een symbool van die onsienlike Skepper God. Die strale kom af. En al die strale het hande. Behalwe is het by die neuskom van Nefertiti en Akhenaten, dan is daar een aantekenkie wat sê, ons glo, lewe kom van buitenkant onszelf. En die ondersteuning kom van bo af. Prachtig. Bekering. Daar is een paar van hulle wat monotheïstisch geword het, die pa Amenhotep 3, achterna is het Tutankhamen en sy vrou, Tutankhamun. Hulle was eerst Tutankhaten en sy vrou het ook geëindig op ATN. Nou kom een stap deur die ruïnes wat swyg oor Nebukadneser se begrafenis. Dis die nuwe opgrawings hierdie. Nebukadneser se stoet het heel moontlik op die prosesie weg wat jy hier sien, na die graf beweeg. Ons het nie veel inligting daaroor nie. Hier moet jy jou verbeelding gebruik. Die magtigste koning van sy tyd. Ek wonder hoeveel mense het sy begrafenis bygewoon. Hoeveel gaan jou begrafenis bywoon? As Daniel daar was, wat sou hy by die graf gesê het? Wat sou hy gedink het? Sy hart was vol vreugde. Want vir meer as 50 jaar het hy aan hierdie koning gewerk en hy sterf as iemand wat glo in 'n God wat red en wat hom weer kan opwek. Dit is heel moontlik dat Daniel die volgende inligting met Nebukadneser bespreek het terwyl hy nog geleef het, miskien na sy bekering. Hy lees van Nebukadneser wat hy geskryf het in hoofstuk 12. En in die tyd sal Michael, dit is Jesus, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees, soos daar nie gewees het, vandat die volk op aarde bestaan het, tot op die tyd nie. Nebukadneser, aan die einde van die tyd gaan 'n groot moeilikheid kom. Maar daai rots wat jy gesien het, is Jesus. En hy gaan ons help. Ek en jy gaan rus. Maar die mense wat in hierdie tyd leef, gaan deur groot benoudheid. En dan sê hy van Nebukadneser, maar in die tyd, die majesteit, sal jou volk gered word. Elkeen wat in die boek opgeskrywe staan, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap. Hy wys vir Nebukadneser, as jy dood gaan, dan slaap jy. Nebukadneser nie bekommer te wees nie, want die arme mense het geglo, as jy dood gaan, gaan jy na verskriklike bestaan, of jy nou goed of sleg was. En dit is 'n gemors. Maar hy sê vir die koning, jy slaap, sal ontwaak, gaan slaap, maar jy gaan weer wakker word. Sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid, vir ewig afgryslik. So die toestand van die dode met Nebukadneser bespreek en ook die wederkoms. Word is so 'n mooi verhaal. En majesteit, my gebed vir u en vir myself. Ek het die twee ou manne daar sien sit en gesels. Is dat ons met die koms van die rots waarvan u gedroom het, gereed sal wees om in die doodheid op te staan. Dink net daaraan, u majesteit Nebukadneser. Ons sal in daardie koninkryk nooit die dood smaak nie. Ons het so 'n paar skete opgedoen in ons ouderdom. Ons gaan gesond wees in die hemel. O koning, ek moet u vertel van 'n belofte wat die Here aan my gemaak het. My gebed is dat daardie belofte ook aan u sal waar word. En hier is die belofte. En jy, Here praat met Daniel, gaan hier na die einde. En jy sal rus en weer opstaan. Nou hierdie woordjie opstaan, Hebreeus, amat. Gaat ons nou na kyk. Jy sal opstaan, jy sal amat.
En Nebukadnezar het geweet wat betekent Hamat. Tot jouw bestemming aan die einde van die dag. Is het niet mooi nie? En jij gaat hier naar die einde. En jij zal rus. Je rus in die dood. En weer opstaan, Hamat. Tot jouw bestemming aan die einde van die dag. Opstaan, Hamat. Verwijs naar oorlog. Ken jy oorlog, conflict? Nou, oorlog tegen wie? Oorlog tegen die grootste vijand wat daar is, die dood. So, je majesteit, hier is een belofte, dat die vijand verslaan gaan word. Na die begrafenis van Nebukadnezar het die mense met hulle eie gedagtes en emosies huis toe gestap. Die processie weg. Ek vraag vir een van hierdie antieke steen op die processie weg. Een nieuwe koning zal die beroemde koning zijn plek moet inneem. Wie denk jylle, sal die koning wees wat op jylle gaan stap? Kom ons beweeg een bykie verder suid van Babylon. Hier bij Uruk het hulle die koningslys ontdek van al die konings wat daar geregeer het. Dit verwys na een koning met die naam van Amel Marduk. Die Bijbel noem hom Efil Merodach. So hier het ons nou die tweede koning na Nebukadnezar se dood. Babylonies Amel Marduk, het sy die kleitablette, Bijbel praat van hom van Efil Merodach. Berossus, groot historicus, sê hy het die priesters kwaad gemaakt, hierdie man. Hoekom het hy die priesters kwaad gemaakt? Omdat hy jou jagen, die koning van Jerusalem, wat hier in het tronk was, kom uithaal het. Nou hier is iets baie interessants. En ek moet hier krediet gee van my gunsteling archeoloog, assyrioloog, dokter professor William Shay. Hy het kleitablette studeer en met hierdie inligting gekom. Nou volgens William Shay het Abednego, kan jy die naam onthou van Abednego? Daniel se drie vriende se naam is verander, een is verander na Abednego. En hierdie koning, hierdie nuwe een wat opgestaan het, was miskien daar gewees toe Daniel se drie vriende in die oond was en Jesus daar kom staan het. Nou goed, volgens Shay het Abednego, een van Daniel se vriende wat in die vuuroond gegooi was, uiteindelik koning Efil Merodach sy sekretaris geword. Is dit nie interessant nie? Waarom denk jy het Abednego met die nieuwe koning gepraat, voor hy nog koning geword het? Hy het hom vertel van sy ondervinding in die vuuroond. Nou wat sy nieuwe naam is, aan die ander twee Hebreërs gegee. Daniel 1 vers 7 sê vir ons, maar die owerste van die hofdienaars het hulle ander name gegee. Daniel het hy Bel Sasser, nou Daniel het net die thee hier ingesit. Ek dink die thee beteken, moet nie eer bring aan Belsasser nie, genoem. En Hanania, Sadrach en Misael, Mesach en Asaria, Abednego. So hier kry ons Abednego. So die koning het hulle hierdie name gegee vir breinspoeling. Want aan al hierdie name is allemaal teofiriese name, want die naam van een Babyloniese god is in hulle naam ingesit. Goed, kom ons gaan aan. Nabonides, sy oudste seun se naam. Kom ons kyk net by, ons spring so'n bietjie, soos hulle sê, fast forward. Sy oudste seun se naam, Belsasser, het Daniel, onthou die Babyloniërs het hom Belsasser genoem, nie Beltesasser nie. So hy het 'n naam gekry, van die begin af, by Nebukadnezar, jou naam is Belsasser, hy het hom 'n bietjie verander. Nou het Daniel, Belsasser, so indruk op hierdie nuwe koning gemaak, dat hy sy seun na hom vernoem het. Nou dit is wat William Shay sê. Nou kyk, hierdie man het nou blootstelling van sy pa gehad, wat tot bekering gekom het, hy het blootstelling van Abednego gehad, en dit het blootstelling van Daniel, wat ook sy sekretaris geword het.
En hierdie feite help een mens om te verstaan wat ons een beetje later gaan sien. Nou met die inlichting is het baie makkelijk om af te leiden dat Evel Merodach, net soos sy pa Nebukadnezar, die God van Daniel aanbid het. Het is dan ook geen wonder dat hij net na 2 jaar als koning vermoor is nie. Jy is gewoonlik vermoor as jy jou godsdienst verander. Soos Hatshepsut, die pleegmoeder van Moses, sy is vermoor. En die hele monotheïstiese koningshuis vermoor. So hier is iets baie interessants. Nou kom ons oor wat mooi iets koning Evel Merodach gedoen het. Het is die mooiste wat ek nog gelees het. Het sê en in die 37ste jaar van die ballingskap van Joachim, wie was hy? Die koning van Juda, in die 12de maand, op die 25ste van die maand, dat is ons Christusdag daai tyd, maar het een ander kalender gehad, het Evel Merodach, die koning van Babel, in die jaar van sy troonbestuiging, die hoof van Joachim, die koning van Juda, verhef en om uit die gevangenis uitgebring. Dis interessant. Wie precies was hierdie Evel Merodach? Wat sê die Babyloniese bronne? Kom ons lees. Die kleitablet in die Irak Museum sê die volgende van koning, die koning se naam, sy naam is Amel Marduk. Dat was sy naam. So, hierdie kleitablette en die cilinders wat jy hier sien, op hulle staan sy naam geskryf. Die seun van Nebukadnezar. Gaan ons die naam in die Bybel kry? Ja, ons het klaar gesien, maar kom ons lees het weer. Nou, hy regeer vanaf 562 tot 560 voor Christus. Die Babyloniese annale sê sy broer, en die sy naam was Nergalesar. Hy was ook genoem Nergal Sharesar. Nergal was die god van doderyk en pla, vreselike name, het hom vermoor. Dit is die geskiedenis wat op die kleitablette staan. Nou koning Joachim sy betrokkenheid by Evel Merodach, wat was sy betrokkenheid daar? Kom ons kyk. In Babyloniese spykerskrif word hy Jaoukinu genoem op die seels. In Hebreeuwse seels is die naam IWKN, want hulle het nie medeklinkers gehad nie. In Grieks Jaconias. Nou, hy was die 18e koning wat oor die suidelike koninkryk van Juda regeer het. Kom ons hoor hoe lang hierdie koningskap geduur het. Ons lees het net weer. 18 jaar was Joachim oud toe hy koning geword het. En hy 3 maande in Jerusalem geregeer. Het is bietjie kort. En die naam van sy ma, sy moeder was Nehushta, een dochter van Elnathan van Jerusalem. So ons het nou inlichting van die Babyloniese koning, Evel Merodach, en nou kry ons inlichting oor die koning van Juda, Joachim. Bietjie meer as 3 maande geregeer. Nou kan die Bybel vir ons 'n eerlike karakterskets van Joachim gee. Nou die Bybel is baie eerlik. As die Bybel 'n biografie van jou gee, gaan hy alles vir die mense uitblaker. Want hy is 'n eerlike biograaf. Maar kom ons hoor wat sê die teks. En Joachim, en hy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, net soos sy vader gedoen het. Tragies. Nou wat is die prys wat hy vir sy goddeloosheid moes betaal? Kyk, hy het met Egypte geheel en hulle het met 'n opstand hier, hulle was rebelle, begint teen Babylon. Nou as jy 'n klein mannetjie is, sukkel jy nie met 'n groot man met spiere nie. Hy was astrant. Nou luister na die skokkende gebeurtenis. Hy was so sleg. Ek weet nie hoe sleg is jy nie. Maar ons is allemaal bietjie sleg. Nou is daar hoop vir 'n slegte man. Kom ons hoor.
In die tijd het die dienaars van Nebukadneser, die koning van Babel, naar Jerusalem opgetrek en die stad is beleer. Toe die laat die weer sien, het is die machtigste weermacht van die antieke wereld hier om hom. Wat gaat hij maken? Dit was in die maand Kiflef, December, 598, 597, volgens die Babylonische kroniek wat je hier ziet. Als een hele paar van hulle, wat die eerste 11 jaar van Nebukadneser se geschiedenis van ons vertel. Kan jy onthou wanneer Nebukadneser Jerusalem voor de eerste keer beleer het? Was in 605, nadat hy van Karkemis gekom het, toe hy die Farao verslaan het. Dit sê in die derde jaar van die regering van Jojagin, die koning van Juda, het Nebukadneser die koning van Babel naar Jerusalem toe gekom en dit beleer. Nou, ek wil net die mannetjie punte gee. Kyk, Jeremia het gesê, julle moet nie veg teen hierdie magtige nasie nie. Gee oor, en die stad gaan nie vernietig word nie. So hoe het hierdie jong mannetjie opgetree, toe die magtige oorlogsmasjien van Nebukadneser Jerusalem beleer het? Wat sê die ruïnes van Jerusalem? Gelukkig het hy nie probeer om teen hierdie vijand te veg nie. Hy het net 'n kierie gehad. Nebukadneser het al die wapens gehad. Sy oom se die keer na hom, het nie na Jeremia geluister nie. Wat was die gevolg? Daai stad en die tempel is tot op die grond verwoes en verbrand. Luister na die profeet. En jou pakslag gaat een bietjie kleiner wees. En toen Nebukadneser die koning van Babel by die stad kom terwyl die dienaars dit beleer, het Jojagin, die koning van Juda, uitgegaan tot die koning van Babel. En miskien het hy gesê, excuse, ek moes nie met Egypte geheel het nie. Ek is jammer. Sy lewe is gespaar. Het is goed om een bietjie nederig te wees. Hy en sy moeder en sy dienaars en sy owerstes en sy hofdienaars en die koning van Babel het hom gevange geneem in die 8ste jaar van sy regering, Nebukadneser se regering. Nou wat nog het Nebukadneser op hierdie stadium gedoen? En hy het daar vandaan uitgebring al die skatte van die huis van die Here en die skatte van die huis van die koning en al die goud en al die voorwerpe afgesny wat Salomo die koning van Israel gemaak het in die tempel van die Here soos die Here gespreek het. Die een dag was Jojagin een miljonair koning. Die volgende dag was hij balling op haar lang pad, gestroop van alles. Dat is een bijzondere story hierdie. Nou met die eerste belering het Nebukadneser ook van die tempelskatte naar Babylon toe gevat. Hier het hy weer het klomp gevat, want daar was baie goud. Hy kon nie alles gevat het nie. En hier het Jojakim, die koning van Juda, in sy hand gegee. Het nie geveg nie, waar is hy? Met een gedeelte van die voorwerpe van die huis van God. En hy het hulle na die land Sinear gebring, in die huis van sy God. En die voorwerpe het hy in die skathuis van sy God gebring. Tragies. Ek staan hier by die groot gat waar die Esagila tempel vroeger gestaan het, die mooiste paleis wat daar was. En hy het allerlei prachtige heilige voorwerpe in sy paleis ingedra. Ek wonder of Daniel dit gesien het. Nou hier is die plek waar die Efraat vroeger geloop het. Dit is hier na by die Esagila. Die oorsaak van die belering, soos ek gesê het, hy het saam met Egypte in opstand teen Babylon gekom. Nou, ek wonder of Daniel vermoed het dat die koning bietjie later in die toekomst, want sy volk rebelleer aan mekaar daar, nog meer skatte uit die tempel gaan plunder, want die tempel het nog daar gestaan met baie goud.
Nou wil ik net so iets hier inlas, ons noem het een parenthese, so tussenhaakies. Kijk, daar kom daar, dat alles wat in jou huis is en wat jou vaders tot vandaag toe opgehoop het, naar Babel weggevoerd zal worden, daar zal niks oorblij nie, sê die Heere. 2 Konings 20 vers 17. Nou wat is die achtergrond hier? Hizkia wordt ziek. Die Heere sê, jy gaan sterf. Hy draai op sy rug. En hy len hy laar so aan die muur. Kyk na die muur. En die Heere geef hom nog 15 jaar. Maar nou wil jy weet, wat sy teken is daar? Ai toch. Die Heere sê, jy gaan gezond worden, soek jy nog een teken. So wat het toe gebeur? Die son het met een paar grade, nie vorentoe beweeg nie, maar agtertoe. Die Babyloniërs wat die sterrehemel bestudeer het, het gesien wat hier gebeur. Toe kom die profeet na die koning Hizkia en sê vir hom, wat het hier die manne gesê, want nou kom kyk hulle wat het hier gebeur. Het is ongelooflik, grade gaan terug. En waarvan dan het hulle na u gekom? Hizkia, praat bietjie met my. En Hizkia antwoord, uit die verland het hulle gekom, uit Babel. Uit Babel. En hy sê, wat het hulle in die huis gesien? Hizkia my nou antwoord. Hy is eerlijk. Hy sê, alles wat in my huis is, het hulle gesien. Daar is niks in my skatkamers, wat ek hulle nie laat sien het nie. Sjoe, ons is spograg oor ons prestaties. As ons spograg oor God. En Jesaja sê vir Hizkia, hoor die woord van die Heere, kyk daar kom daar, dat alles wat in jou huis is, en wat jou vaders tot vandag toe opgehoop het, na Babel weggevoer sal word, daar sal niks oorblij nie, sê die Heere. Interessant, hierdie profesie is lang voor die tyd gemaakt, en alles is uiteindelik weg. Die gevolge van swyg oor die goedheid van die Heere, het tot die ruïnes van Juda gelei. Nou denk ek, my lieve vriend, waaroor praat ons? My nieuwe kar wat ek gekoop het, die politiek van die land, my bankbalans, pas op. As God in die prentjie gelaat word van my gesprek, kan ek word soos die klomp ruïnes wat ons hier sien. En hy het die hele Jerusalem weggevoer en al die owerstes en al die mense van vermoë, 10.000 ballinge en al die smede en die slotmakers, niemand het oorgebly nie, behalwe die arme mense van die land. Nou hier was die tweede belering van Jerusalem, dit was in 597. En hier sien ons wie allemaal weggeneem is. Hy vat 10.000 van hierdie mense. Mense wat amper gehad het. Mense wat nog een bietjie goedheid in hulle gehad het. Nou koning Jojagin en sy familie is na Babylon geneem, maar 10.000 ballinge is na die Kebar rivier. Nou die Kebar rivier was een kanaal gewees en die kanaal het by die stad Nippur voorbij gevloei. Nou luister na die goeie nuus wat Jeremia gebring het. Die Bybel is nooit sonder goeie nuus nie. Die Bybel is ook nooit sonder waarskuwings nie. Die Bybel is die gebalanceerdste boek wat jy kan kry. Ek gaan vir jou pak gee, sê hy, maar ek gaan ook een bietjie salfies daarop smeer. Die Heer het my laat sien, en daar was twee mandjies met vye. Dit is nou Jeremia wat hier praat oor hierdie gebeurtenis. Die Heer het my laat sien en daar was twee mandjies met vye reggesit voor die tempel van die Heere. Nadat Nebukadneser die koning van Babel, Jechonjas, maar ander naam vir Jojakim, Jojagin, die seun van Jojakim, die een wat ons nou praat is Jojagin met die N, die koning van Juda, en die vorste van Juda en die smede en die slotmakers uit Jerusalem in ballingskap weggevoer en hulle in Babel gebring, die koninkryk van Babel. So hier vat hy, die Rome vat hy weg.
Hoe kom? Dit gaan verder. Het zijn een mankie was baie goeie vye. Praat nou van die mensen. Soos die voorvye. Hou je van vye, ek hou van die reek. Maar in die ander mankie was baie slechte vye. Ja, gereik is lekker. Een vrot vye. Het is sleg om te eet en te ruik. En die Heere het vir my gesê, wat sien jy Jeremia? En ek het geantwoord vye. Die goeie vye is baie goed. En die slechte is baie sleg om te eet. Toe die woord van die Heere tot my gekom en gesê, so spreek die Heere, die God van Israel. Soos hierdie goeie vye, so sal ek ten goede aansien die ballinge van Juda, wat ek uit hierdie plek naar die land van die Galdeers weggestuur het. Jeremia, dit is wat gaan gebeur. Ons moet pak slaak kry vir ons oortreding, maar Jeremia, ek het hulle terugbring. Dit is die God wat ons dien. En ek sal my oog op hulle slaan ten goede. So mooi. Dit is prachtig. En hulle terugbring in hierdie land. En ek sal hulle bou en nie afbreek nie. En hulle plant en nie uittrek nie. En ek sal hulle hart gee om my te ken. Dat ek die Heere is. En hulle sal vir my een volk wees. En ek sal vir hulle God wees. Want hulle sal na my terugkeer. Met hulle hele hart. Och, die Bybel is een mooi juwele. Dit geldt nie net vir mense van lang gelede nie. Jy is miskien in ballingskap gebors van jou leven gemaakt, maar die Heere sê, kom terug. Ek wil vir jou mooie dinge doen. Sy deur is nooit gesluit nie. Toe Jerusalem in 586 finaal verwoes is, is hierdie 10.000 mense van een gewisse dood van honger, die swaard van pestilensies en ontbering gered. Dit was een verskrikkelijke tyd. Hierdie is een baie belangrike archeologische plek. Nippur. Dis hier waar 10.000 Judeërs heen vervoer is. En terwyl ek hier besoek het, het ek aan die genade van die Heere gedink. Esegiel en die ballelinge het hier van hulle God getuig. Want Nippur was een godsdienstige centrum van die antieke wereld. Hier het hulle die God Enlil aanbid. En hulle kon getuig van een groter God as Enlil, die God van Daniel. Hulle kon met hierdie mense sympathiseer, want beide Nippur en Jerusalem het hulle ballinge opgelever. Hier het ook mense weggegaan van Nippur in ballingskap. Naramsin, Nebukadneser se held, het ook hier skade aangerig. So, daai ballinge en Esegiel het met hierdie mense gepraat. En ek is seker dat hulle vertel van die dag wat gaan aanbreek, wat ballinge nie meer gaan bestaan nie, dag wanneer Jesus gaan kom. Toe die dekreet uiteindelik deur Kores aangekondig is, het hierdie getroue ballinge die uitnodiging aangeneem en deel uitgemaak van die 50.000 wat terug is na Jerusalem. Kom ons lees verder. En hy het Jojachin in ballingskap weggevoer na Babel, en ook die moeder van die koning en die vrouwe van die koning en sy hofdienaars, ook die machtiges van die land, het hy in ballingskap uit Jerusalem na Babel het gaan. Hier trek hulle weg. Nou waar precies in Babel is hulle heen geneem? Dit zijn die mense van vermoe, 7.000, en die smede en die slotmakers, 1.000, allemaal helden wat oorlog kon voer, die die koning van Babel in ballingskap na Babel gebring. Nou waar precies in Babel het hy die 10.000 mense ingevat? Nou gaat ons naar die boek Esegiel toe. Dit sê in die 30ste jaar, in die 4de maand, op die 5de van die maand, toe ek onder die ballinge by die Kebar rivier was, dit is nou by Nippur, is die hemele geopen. O, dit is mooi hierdie. En ek het gesigte van God gesien. Kan jy jou voorstel? Gesigte van God. Op die 5de van die maand, dit was die 5de jaar van die ballingskap van koning Jojachin. So hier word hy genoem, by plek met die naam van Nippur. So hy sê, hy het ook van hom gepraat.
Het die woord van die Here uitdrukkelijk gekom tot Esegiel, die seun van Busi, die priester in die land van die Galdeers, by die Kebar rivier, Nabu-Kabas-Ri-kanaal, die Kabaris-kanaal. Ek was so blij toe ek hierdie ontdekking maak, waar is hierdie plek, en ek vind uit waar, by wat is plek dit is. En die hand van die Here was daar op hom. Deur sy hand is op ballinge in vreemde lande van pyn en frustraties. Maak nie saak wat met jou gebeur nie, as jy die Here het, kan 'n tronk soos 'n paleis wees. Nou ek wonder of Daniël in Maart 597 vir koning Jehoiachin gaan groet het, toe hier deur die Ishtarpoort aangestap gekom het. Ek dink hy het. Nou volgens die spykerskrif tablette in Babylon, was hy die pa van 5 seuns in slechts 5 jaar, nadat hy daar aangekom het. So sy vrou het elke jaar een kind gehad. Hier is hy en sy vrou met 5 kinders. Nou, hy was eers, hy het baie mooi gekyk na hom in die begin. Want ek dink die skok het hom een bietjie tot insig geroep. Maar as jy nie een contact met die Here het nie, val jy terug. Nou wat sê die klippe? Bet, CMS, huis van die son, die Sumeriërs het gepraat van Utu, die Akkadiërs het gepraat van Shamash. So die Hebreërs noem het Bet, CMS. Het hulle een seel ontdek met die woorde behorende aan Eliakim, die dienstknecht van Joakim, die verkorte weergawe van Jehoiakim. En dit is my so wonderlik. Esegiel praat vir hom, die Babyloniërs praat vir hom, en hier ontdek hulle sy naam, by een seel. So dat was regtig so, mens. Die geleerde sê, die Bybel is een mythologiese stuk grammatika. Nee, is een werklike boek. Van die 300 klei tablette, wat in Babylon opgegrawe is, praat sommige van rantsoene wat die paleis afhankelijk is ontvang het. So hier was een paar mense, bietjie hoor op in status, wat kos uit die koningse paleis gekry het. Nou een van die klei tablette wat hier ontdek is in 592, verwys na koning Joakinu van Juda. Joakinu, dit is Jehoiachin. Nou, Albright, die groot archeoloog, reken dat hulle hom aangehou het met die oog op een moontlike rebellie in Jerusalem, want sy oom Sedekia was haar slechte koning. Dis maar een opinie, ons weet nie. Maar hy is speciaal na gekyk. En nou vir iets ongelooflijks, kom ons lees dit. En in die 37ste jaar van die ballingskap van Jehoiachin, die koning van Juda, in die 12de maand, by 25ste van die maand, het Evel Merodach, die seun van Nebukadneser, die koning van Babel, in die jaar van sy troonbestuiging, toe hy nou koning word daai jaar, die hoof van Jehoiachin, die koning van Juda, verhef, en hom uit die gevangenis uitgebring. Hier is iets interessants. En hy het vriendelik met hom gespreek, in sy stoel gesit, boek aan die stoel van die konings wat by hom in Babel was. Stem en donasie van die machtigste heerser op aarde. Hy stap by die tronk in. Goeiemorgen, Jehoiachin. Hoorie, ek bring vir jou goeie nuus. Ek gee vir jou koninklike status. Jy word herstel as 'n koning. Joh, hier is 'n ongelooflike verhaal. En hy het vriendelik met hom gespreek. Ek weet nie of jy al in die tronk was nie. Ek was. Maar dit is net vir een dag. En toe ander keer, nog net een dag. Maar hulle praat nie verskriklik hoflik met jou nie. En arme Jehoiachin, daai bewaarders het op hom opgeskreeuw en te kere gegaan, met mekaar beklei en nuwe tronkvoels het daar ingekom.
die klanken was lelik. En hier kom die koning van die machtigste koninkrijk. En die Bijbel sê, en hy het vriendelijk met hom gesprek. Misschien nog sy hand op haar ou skouer gesit met die ou tronkkleren. En hy het sy gevangeniskleren verwissel. Sê my, word jou vrou moeg vir haar ou kleren van ongeveer 6 maanden? Hoe lang denk jy het jou jagend sy ou vieslike tronkkleren gedra en gewens? En hier kom die koning. Jou jagend, sê Evel Merodach, die koninklijke kleremakers het vir jou hierdie splinternuwe koninklijke gewaad gemaakt. Kom eens pas het vir jou aan. Vat een oomblik in hierdie koningse lewe. En jy met jouself nou in jou jagendse plek insit, want dit is wat die Here vir jou wil doen en vir my wil doen. Jy moet nou die Bijbel in isolatie lees nie. Die Bijbel praat met jou en my. Van verslete toyings na koninklijke kleren met goud bordier. Man, hy het mooi gelyk. Ek wonder wat die ander tronkvoels gedink toe hierdie man bekleed word met koninklijke kleren. Jy is deel van hierdie prentjie. En hy het sy gevangeniskleren verwissel. En hy het gedurig deur brood voor sy aangesig geëet. Waar het hy nou gebrood geëet? Nie in die tronk nie. By die koning van die konings. Hoe lang het hy daar geëet? Al die dae van sy lewe. Hy eet nie meer pap en boontjies in Sheba saam met die krimineles nie. Hy bestel etes van 'n baie lang spyskaart. En hy eet langs die koning van die konings. Dis 'n boodskap vir jou. Boodskap vir my, dit kom. En dan gaan sy lewensonderhoud, sy uitgawes. En as 'n man nou 'n koning is, het jy nogal baie uitgawes. 'N vaste lewensonderhoud is om toegestaan deur die koning van Babel. Na die eis van elke dag. Hy kon elke dag aan geld trek het. Sy behoeftes is voorsien. Tot die dag van sy dood toe. Al die dae van sy lewe. Wat beteken hierdie woorde? Dit is woorde wat vir jou en vir my geskryf is. Nou hier sien julle een van Saddam Hussein se 9 paleise. Die 4 keer wat ek in die verlede daar was, ek het nou weer gegaan, moes jy nie eers na die paleis gekyk het nie. Jou kamera mag nie eers soontoe gedraai het nie, dan gooi jy in die tronk. So heilig was hierdie plek. En ek het die paleis nou gaan besoek en hom afgeneem. Na Saddam se dood het hulle die spogpaleis hier langs die Efraat begin plunder. Ek het hier deur gestap. Is verskriklik mooi, die bietjie wat nog oorgebly het. Kyk hoe lyk hierdie plafon. Ek wil nogal dink dat jy jagen hier vir 'n paleis met 'n mooi plafon gebou het. Plafonne vir die kamers. Ek kyk in die privaat swembad van Saddam Hussein, wat hy voor sy kamer gebou het, groot venster. Woeps, ek kan amper van die venster afgespring het en in die swembad. Ek sal nie verbaas wees as jou jagen ook so iets laat bou het nie. Want lewensonderhoud, wat hy nodig gehad het, kon hy gebou het. Ek sê vir Jacques, ons kameraman, in ons taal kan jy sê, data en ligtheid was uncapped. Onbeperkte kilometers op sy kamele. Hy kon elke jaar op jonger kamele sy ou kamele inruil. Wat sy hart begeer het, het die koning van die konings vir hom gegee. Ek en jy het begeertes wat nooit in hierdie lewe vervul sal word nie. Maar eendag gaan die koning van die konings alles gee, wat ons hart begeer, en het gaan vir ewig duur. Uitsig op die Efraatrivier vanaf die paleis. Dis nie net Jeremia wat met hierdie lied van lotsverandering eindig nie.
Ek het hierdie prachtige verhaal, een epiloog, in een ander deel van die Bijbel ontdek. Nou, wanneer mens die tragische geschiedenis van Israël in die boek 2 Konings in die Bijbel lees, eindig die auteur met diezelfde prachtige epiloog. Hoekom wil die Heere hierdie verhaal 2 keer vir ons vertel? Want is seker die prachtigste verhaal om die evangelie aan ons te verduidelik. 2 Konings eindig ook met een prachtige vreugdeslied van bevrijding. Die bevrijding van koning Jojagin. Ek is Jojagin. Ek het droog gemaakt. Ek het in het tromp beland. En hier kry ons een mooi, een prachtige waarheid. En soos die koning mooie woorden van kwijtskelding vir Jojagin die gewoonte misdadiger gesprek het, my lieve vriend, so spreek een ander koning diezelfde mooie woorden vir ons. Ons die gewoonte misdadigers. Toe hy ons donker sonde tronk by Golgotha binnen gestap het, het hy gebid. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Sonde is een mysterie, een afgryslike mysterie. En hier kom een woord, vergifnis. Ons weet nie regtig hoeveel skade ons in ons leeftijd aangerig het nie. Ons het harte gebreek, lewens verwoes, ons weet nie eers daarvan nie. Die verslag van jou en my lewe is weersinswekkend. Soos Paulus gesê het, ek is die grootste van alle sondaars. Maar, dis die een kant, maar die klank van die woord, ek vergeef, is so een luide symfonieorkestklank. So mooi, dit verdring die klanke van my skuldige gewete en ek hoor dit nie meer nie. As jy die klank van Godse vergifnis hoor, is dit so mooi. Jy kan nie die ander gemorsklanke mee hoor nie. En dit is die kompositie, die liriek van Golgotha. Soos Evel Meredag die skandklere van jou jagen met koninklike klere vervang het, so vervang een ander koning my besoedelik kleed met rein koninklike klere, klere van volmaakte goddelike gerechtigheid. Koning Evel Meredag het vir jou jagen die tronk voel, een ereplek. Die tekst het bo al die ander konings gegee. Hy het stuif langs die koning gesit. Nie stuif langs een ander tronk voel nie. Grillerig nie. Hy het langs die koning van die konings gaan sit. Kry jy die boodskap. Op die eiland van Patmos sien Johannes in die visioen, waar ons gevalle sondaars eendag gaan sit. Ek weet nie, waar sit jy nou nie? Hier is een ongelooflike tekst. En ek het toen die troone gesien, en hulle daarop gaan sit. Ek, hierdie sondaar, gaan op die troon sit, langs die koning van die koning. En jy, my liewe mede, gewoonte misdadiger, dis die plan wat God vir ons het. Op die troon langsom in die hemel. Is het moontlik dat ons wat so diep geval het en so wonderbaarlik verlos is, die naaste aan die koning Jesus gaan sit? Hy verander die vloek in die seën. Hy verloor nooit nie. Die goeie antieke koning het vir die brandarm tronk voel jou jagen vir die res van sy lewe onderhou. Vir die res van ons ewige bestaan gaan daar die ander koning ons met die water van die lewe, ek wonder hoe gaan hy water smaak, en met die vrugte van die boom van die lewe onderhou.
kan die wonders van die hemel nie indink nie. Soos koning Evel Middeldag vir die slechte koning jou jagen, paleis toe geroep het, so roep koning Jesus ook vir jou en vir my en sê, die gees en die bruid sê, kom, waar toe? Nou ongelooflike lewe op 'n troon langs die koning van die konings. En elkeen wat het hoor, moet sê, kom. So ek sê ook vir jou, kom, kom my mede sondaar, kom. Kom ons gaan drink die water van die lewe en die vrugte van die boom van die lewe. En elkeen wat dors het, moet kom. Jy dors. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet het kom kry. Wat is die prys? Verniet. Liefdevolle Vader, dank je voor die verhaal van jou jagen. Die slechte koning, die tronkvoel. Wat uit die tronk geroep is, om langs die koning van die konings van destijds te kon sit het. En ek dank je dat hier die ander koning is, wat ons tronkvoels, uit ons tronk wil kom haal. Tronk van eenzaamheid, tronk van sondeskuld, tronk van pijn. Jy wil ons kom haal om ewig langs jy te sit en saam met jy te eet. Mag ons nooit nee sê vir hierdie uitnodiging nie. In Jesus naam. Amen.